Openbaring 2 verse 8 tot 11. Hierdie gedeelte is die brief aan Smyrna. God sê, ek weet wat daar aangaan. Jesus sê, ek weet van die kwaadpraters en die kwaaddoeners en die wat hulle self voorgee om Jode te wees en die verkeerde optrede van hulle. En dan in vers 10 sê hy hierdie, bly getrou tot die dood toe en ek sal julle die lewe as kroon gee. Dis ons uitdaging. Dis nie maklik om getrou te bly aan my belofte aan Christus nie. Maar Jesus vra dat ons dit sal doen. Hy sê dat ons moet getrou bly ongeag van omstandighede en uitdagings en wat ook al gebeur. Dis nie maklik nie. Daarom kom ons pleit by die Here om ons die krag te gee deur sy Gees, om ons by te staan, sodat ons werklik kan staande bly, ten spyte van alles wat rondom ons gebeur. Dat ons altyd gefokus sal wees op wie God is. Dat ons na hom sal opkyk. En dat die mense om ons sal beleef dat ons mense van God is.